Hoor gou, het jy al gewonder hoe 'n lam 'n hele volk kon red? Toe Abba Vader die kinders van Israel in Egipte voorberei vir die Pasga, sê hy vir Moses in Eksodus 12 vers 3 tot 10: Op die 10de van hierdie maand moet elkeen 'n lam neem, volgens die families, 'n lam sonder gebrek, 'n jaar oud rammetjie. Julle moet dit in bewaring hou tot die 14de dag en dit teen die aandslag. So van die 10de tot die 14de, dis 10, 11, 12, 13, 14, 5 dae. Wat moes hulle met die lammetjie doen? Die sleutelwoord hier is in bewaring hou. In Hebreëus is dit die roetwoord shamar. En dit beteken nie net om iets weg te sit nie. Shamar beteken om dop te hou, om te beskerm, om te bewaar, met aandag, om te koester en te onderhou, om te gehoorsaam. Met ander woorde, die lam moes deel word van hulle huis. Hulle moes persoonlik met hom omgaan. Hy moes soos 'n lid van die familie wees. Hy moes onder hulle sorg wees. Hy moes gesien en geken word. Vir 5 dae het die lam deel van die familie geword, soos kinders wat hom versorg, sy kos deel en sorg dat hy vlekkeloos bly. En hoor, 5 reg deur die woord simboliseer genade. En dan presies op die regte tyd, die 14de Aviv, die 5de dag, moes die Pasga offer geoffer word. Kan jy die hartseer en die intensiteit in hierdie huis dan voel? Want hoor gou-gou, presies dieselfde tipe voorbereiding gebeur 5 dae voor Jesus se kruisiging, op die presiese tyd van die Pasga. Jesus, die lam van God, kom Jerusalem binne. Die stad waar Vader se naam verheerlik word en word ondersoek. Jesus word ondersoek deur die godsdienstige leiers, gesien vir enige fout. Hy word ondersoek, maar daar is geen gebrek nie. Hy is vlekkeloos. Selfs Pontius Pilatus het in Lukas 23 vers 4 vir die hoofpriester en die skare gesê: "Ek vind geen skuld in hierdie mens nie." Onthou wat Johannes ook die doper gesê het, die voorloper. Johannes 1 vers 29 sê hy: "Ek het Jesus gesien. Daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem." Jy sien, net soos die Pasgalam is Jesus eers geken en gesien en toe geoffer. Die offer was nie net 'n ritueel nie. Dit was persoonlik, vol bedoeling en liefde. Alles wat met die eerste Pasga in Eksodus 12 ingestel is, wys alles, is hierdie rigtingwysers na Jesus. Die lam was nie net geoffer nie. Dit is eers geken. So ja, die Pasga lam het Israel gered, maar die lam van God het nie net 'n volk gered nie. Hy het almal gered wat in hom glo. Elke man, vrou en kind wat hom aanneem, kry toegang tot lewe en